Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans. Net soos wat die laafveld vier warm kan word, kan hy ook maar lekker ysig wees so vroeg in die ochend. Kyk jy, ek is so bevoorreg, vir ochend voor ons program het ek besluit, kom kyk gauw, like die panorama route. Nou, as jy ooit laafveld toe kom, is dit versekere plek waar jy geliefde kuis kan vra, of dalk die hand kan vra, of een van die type dinge, dit is absoluut prachtig. Nou, maar ek gaan die rest van my koffie geniet, en dan sien ek julle nou in die Papa Chef kombuis. Kom ons doen dit. Welkom by die Papa Chef Show vanaf Kwanyoni Lodge in die Laafveld. Jou gasheer, Pieter Malan, alias Papa Chef. Baie dankie en baie welkom by die Papa Chef Show. Eerstens kom gee lekker harde klap vir ons houseband Havana. Kom ons spring sommer dadelik in die dinge. Kom ons vind uit wie kuier saam met ons vandag hierso op die Papa Chef Show. Hallo julle, ek is François Jacobs, beter bekend as die akteur, en Sampie van Furry Fools, ook beter bekend as Ezra van Binneland, en natuurlijk die mal oukie in slaaploose nachte. Oeh, kos is vir my nie net iets om te oorleef nie, maar iets om te geniet. Het is altyd lekker om verskillende smake van die lewe te kombineer met jou kos, sal ek sê. As ek vier mense lewend of dood kon nooi na 'n kospartytjie, sjoe, ek wil eerstens nie dooie mense op my tafel hê nie, so dit sal definitief nie 'n go wees nie, so kom stiek maar met die wat nog. Awesome al. Ek sal definitief sê 'n goeie blaas is 'n ou soos Adrian van As. Definitief 'n ou wat altyd op is vir 'n grappie. Familiegewys sal ek definitief sê my pa. Hy is so droë soos 'n Vanna Ads kom. Wie anders? O natuurlik my all-time favorite rugby speler Bismarck. Ek wil maar net die hele tyd vir hom kyk en sê wil jy nog hê, want die groot ry raak beter. En dan last but not least seker my goose en my Jetta. Dames en heren, sit julle hande by mekaar vir François Jacobs! Hallo my vriend, hoe gaan dit? Lekker jou, Pieter. Ja, lekker man. Ja, mooi, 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 mooi. Baie welkom hier die Papa Chef kombuis. Dankie dat julle my genooi het. Kos begin sommer dadelik met die eerste vraag. Kan jy kos maak? Wel, kos maak is 'n baie wye vraag, want toasted salami is vir my nog 'n kos maak. Dis kos. Enig iets wat braai, enig iets wat 'n oop vuur is kos maak vir my. Maar as dit kom fisies in 'n kombuis kook? Ja. Ja. Bikkie, my. Ek wil vandag vir ander en vir jou wys hoe maklik is dit om kos te maak. Ok, so ons gaan sommer dadelik wegspring en ek gaan jou wys wat ons gaan doen in hierdie dis. Ons maak vandag 'n baie lekker rooibaard hoender espatara. Espatara? Ja. So dit is basies 'n Portugese type sousati, maar ons gaan hom heeltemal anders te doen. Ok. Ja, die geure wat ons daarin gaan bring is regtig uniek. Dit gaan baie goed gaan saam met die saus, dit gaan dit lekker komplementeer. Ek gaan jou wys hoe maak ek paptert, heeltemal anderster as normaalweg. En ons is in die Laafveld by die Roadshow, so daar moet 'n lemoen en avocado slaai wees. Hoe klink dit vir jou? Dit klink vir my parmantig. Was ons net hier daar terug, bly gerus geskakel. Welkom terug by die Papa Chef Show, die lekkerste koskuier. Onthou om saam te kuier op sosiale media, gebruik die hashtag die Papa Chef Show en volg al die aksie daarso. Onthou, al die nuus van die Papa Chef Show is eksklusief beskikbaar by afrikaans.com. Kom ons begin kook, my vriend. Ek is reg, as jy reg is, hier is baie goeders wat hier voor my staan, so ek weet nie eers waar begin ons nie. Baie maklik. Okay. Baie eenvoudig. Sien jy daai Ziploc sakkie wat daarso is? Ek het hom. Daar's 'n sakkie daar. Al wat jy gaan doen is, jy gaan vir my die stukkies hoender wat ons vir jou so mooi gesny het,
gaan jy vir my in die sakkie gooi en jy gaan sommer 'n hele bottel van daai rooibaard sous daar insit. Die hele bottel. Ja, die hele bottel. Alle mapsteks, okay. 'n Klein bietjie sout en peper. Nou hierdie is 'n baie eenvoudige ding om daar by jou huis te probeer om hoender voor die tyd gaar te maak voordat jy dit na 'n braaivleisvuur vat of na kole of waar ook al jy bevat. Selfs vir diepvet braai werk dit baie maklik en eenvoudig op hierdie manier. So wat François nou doen is hy sit die stukkies hoender daarin. Ons gaan lekker sout en peper opgooi. Hele bottel rooibaard het alles in wat jy nodig het om hierdie saus goed te marineer en al die lekker dinge. So daarso gaan dit in. Ek gaan so lank begin by die volgende stap en net vinnig deur dit gaan. Paptert. Kom jy reg daarby, vriend? Hier is baie rooibaard. Ons soek baie rooibaard, ja. Daar is hy. Alright, hy is reg. Lekker. So, kom ons doen gou daai. Sout en peper. Sout en peper? Ja. Sout en peper. En die ding. Paptert. So, paptert, baie eenvoudig. Polenta, wat jy eenvoudig net gaar maak. Afsit aan die kant toe, lekker afkoel. Ek gaan jou wys hoe maak ons heerlike polenta balle daarmee. En 'n heerlike saus. Nou, die geheime bestaan jou vir hierdie saus. Luister hier, my vriend. Ek luister. Is cola. Coca-Cola? Ja. Maar ek dog mis drink dit net so 'n brandewyn. Nee, dit kan in 'n saus ook werk. Okay. Nee, wys. Okay. So, as alles by mekaar gaan kom, gaan dit hierdie heerlike hoender wees saam met ons weergawe van paptert en dat ons hierdie heerlike Laveld slaai. Kyk hier so, ons is in die Laveld wêreld. Dis alles oor avokados en sitrus. Okay. Reg. Daai's in daar, lekker sout en peper. Ek het lekker peper gooi. Ek weet nie hoe baie sout wil jy hê ek moet ingooi nie. 100%. Ek gaan hom van jou hande afvat. Dan sien. Terwyl ek dit doen, ek wil baie graag meer uitvind van jou kosstories. Ek is seker iewerster daar in die Jacobs gesin is daar 'n weggesteekte kosstorie wat ons baie graag vandag hier op die show wil hoor. Kyk, daar's definitief die Jacobs eiers. Nou, dis 'n baie unieke ding wat my pa begin het en dit is basies baie eenvoudig. Gebakte eiers met Sheba saus om met so 'n bietjie van 'n Jacobs je ne sais quoi. Wat is die je ne sais quoi? Ag, 'n bietjie dit en 'n bietjie dat. Ons is maar so moerby familie. Moer 'n bietjie van dit by en moer 'n bietjie van dit by. Ek hou daarvan. Okay. So, hierso, sakkie hoender. Alright. Pot water wat kook. Aha. En dit gaan binnekant en ons los dit een kant. Oop. Oop. Ja. Okay. Ons gaan 'n bietjie later ons wag laat die meeste van die natuurlike stoom uitkom. As dit uit is, maak ons hom toe en ons los hom verder aan binnekant. So maak ons dit. Ons gaan 'n bietjie daarvan vergeet. Soos ek gesê het, ek wil graag saam met jou verder kuier, maar ons wil ook eet vandag. Ek dink, jy moet iemand kry in die gehoor om ons te kom help hier so in die kombuis. Kyk, as is op plan. Is daar enig iemand wat deel wil wees van die show vandag? Kan ons hande sier? Oh yes! Daar is. Kom ons geef haar lekker harde klap. Daar is hy, kom gerus deur. Daar is hy. Wat is jou naam? Ek is Marterie. En van waar af is jy? Ek is van Witrivier. Van Witrivier af, so hier so in die Laveld. Ja, hy lekker dinge. Gaan jy omgee as ons jou so 'n bietjie in die werk steek? Ek sal met liefde. So wat jy gaan doen is baie eenvoudig. Jy gaan 'n lepel vat en jy gaan vir ons lekker balletjies daar uitskep. Dan gaan jy hulle pak op 'n skinkbord en dan gaan ek jou wys wat ons na die tyd gaan doen, baie eenvoudig. En vinnig wys hoe ons daai sousie maak. Maar al wat jy nou oor moet worry is laat hierdie reuke daar so uit daai sakkie uitkom en om te sif en om die balletjies te maak. Balletjies te rol klink baie eenvoudig. Gaan probeer. Baie dankie. Net jou beste. Nou sien, dis al wat ons doen. Ek dink ek en François gaan nou verder lekker kuier in daai kant. Baie sterkte. Ons kom nou-nou terug na jou toe. Ons is net hier na terug op die Papa Chef show. Welkom terug by die Papa Chef show, die lekkerste koskuier hier op jou gunsteling platform. Jy kan natuurlik al die aksie van die program volg op afrikaans.com. Gebruik sommer die hitsmerk # die Papa Chef show vir alles wat jy wil weet van hierdie program. François my baat, wat dink jy van my groetbank? Ek dink dit is definitief beslis baie meer swaardig as Koenie se groenbank. Luister hier so my baat, waar het jy groot geword? Ek is 'n ou Laveld boerseun in Murgenbeen, kom van hier af, lewe het omtrent vir 20 jaar van my lewe hier gebly en toe sy Kaap toe en nou in Johannesburg. En sê vir my kos by die huis, het jy al ooit kos gemaak? Regtig? Regtig by die huis was ek 'n bietjie bederf. My groot liefde van my lewe, Telma, het altyd die lekkerste kos gemaak. Sy het saam met ons gebly.
En my magties, maar sy kon kos aan mekaar slaan, ons het ons lippe afgeëet. Waar is Thelma nou? Thelma is nog steeds hier so in die Laafveld. Ons gaan keier gereeld vir haar, maar sy is nou pensioen. O, is het? Ja. Luister hier so, jy is een acteur, eet jy gezond? Of het jy een cheat meal wat jy nou en dan probeer inwerk? Ja, kyk, dit hang maar af van wat se type rol jy definitief jouself voorbereid, maar oor die algemeen moet acteurs hulle self maar redelijk fiks hou. Ek probeer maar wegbly van kidskos, alhoewel ek nie altyd doen nie. Soms is dit maar net makkeliker en eenvoudiger. En as mens alleen bly, is dit nou maar altyd net quick on the go en daar gaat jy. Maar meerderheid opstellen, sorg hulle nogal mooi nou mense. Hulle soek hulle nou carb diets. Ja, hulle kyk daar mooi na ons en vir aande op rustige tye wanneer ek nie skiet nie, kook ek vir myself by die huis. En probeer het maar so opspaas, so elke nou en dan. Ons gaan verder, lekker keier saam met Francois Jacobs, net hier op die Papa Chef Show. Maar wat ons gedoen het, met ons roadshow weergawe van die program, waar ons die program na jou dorp toe neem, het ons in samenwerking met Afrikaans.com besluit, laat ons plaaslike legendes gaan vereer vir hulle goeie werk wat hulle doen in die gemeenskappe rondom hom. Dit kan iemand wees wat inspirerend is vir die Afrikaanse taal, of het kan iemand wees wat regtig baie mense inspireer op 'n daglikse basis. Vandagse gas het geen bekendstelling nodig nie. Hy is regtig 'n besonderse persoon in hierdie veld en is 'n groot voorreg om vir jou te sê, wie is vandagse legende op die Papa Chef Show? Kom ons kyk, wie kyk saam met ons 'n bietjie later. Dis die Papa Chef Roadshow net hierso op Afrikaans.com in jou gunsteling radiostasie. Ek is baie bevoorreg met hierdie nuwe gedeelte in ons program, waar ons in samenwerking met Afrikaans.com 'n plaaslike legende vereer vir wat hulle doen in die gemeenskap. En vandag is ek besonders bevoorreg om 'n baie goeie vriend van my in hierdie stoel te sit, niemand anders ter nie as Rooi Baard homself, meneer Jacques Viljoen. Gaan met jou, my vriend. Baie goed myself. Die, baie, baie goed, dankie. Baie welkom by die Papa Chef Show. Baie dankie. Ons het besluit saam met Afrikaans.com vir die wonderlike werk wat jy doen. Wil ons regtig net vir jou dankie sê en spesiaal wat jy vir Afrikaans doen met die Rooi Baard handelsmerk wat uitgaan na die wêreld toe. Kom ons praat bietjie oor Rooi Baard se huis. Waar dit begin? Alles hier begin by Kwanjoni. Ons familie nog heeltyd altyd 'n liefde vir kos, goed inlê, sonndagmiddag ete, ouma se kos. En ons altyd sousse of beet of curryboontjies of 'n chutney wat my pa inlê. Mm. En altyd ons baklei oor die bleë bottels wat oorbly, of dit nou 'n koe glasborrel is of wat ook al. Dit ek chili sousse begin gooi in drankbottels en dit het net gewerk, die mense daarvan gehou en sien daar, Rooi Baard. So maak dit was definitief so maklik so dit hier. Dis hoe dit begin. Die besigheid het gegroei van jy self wat begin het by die sous tot waar jy nou is. Vertel ons bietjie van daai proses en hoe groot Rooi Baard op hierdie stadium is. Dit is, ons moet eintlik gou maak, ek moet terugkom by die werk. dit het ontplof op ons. Ons is ongelooflik geseend. Dit is net die terugvoer die hele land. Die ondersteuning wat ons kry, dit is ongelooflik. Ek kan dit nie beskryf nie. Ek het 'n onderhoud gehoor waar jy vir die persoon gesê het dat my einddoel met hierdie sous is om langs sousse soos All Gold en Mrs. Bowls te staan, sterk te staan. Hoe voel jy, hoe naby is jy aan daai doel? Dit is moeilik om te sê, ek dink ons nog 'n ver pad om te gaan, maar dis definitief ons is op pad, dis al wat ek kan sê. Plaaslik in die gemeenskap, en dit is deel van hierdie hele initiatief wat ons het, is mense wat groot in die gemeenskap is en baie vir die gemeenskap doen. Wat doen jy vir die gemeenskap en hoe vul jy daai rol? Ons probeer hier en daar, ek sal sê, borg en weet na mense kyk. Ons probeer regtig, net 'n voorbeeld, ons het onlangs, was daar 'n dame gewees met 'n ongeluk wat hulle 'n bietjie fondsinsameling gehad het. Ons het die 'n funksie aangebied hier en daar. Ons probeer maar help waar ons kan. Bietjie terug hier aan die gemeenskap. Sê vir my, hoe belangrik is die gemeenskap vir jou?
baie belangrijk. Ons focus, ons eerste focuspunt is maar Nelspruit Mpumalanga, as het met enig iets, of het nou met die lodges of die saus. Ons werk hier en van daaraf brei ons uit. So Nelspruit baie belangrijk. Je moet hier focus. Het iemand jou al gekomen en gesê, weet je wat, ek sal baie geld aanbied vir die recept van jou saus, en dan moet je twee keer daaroor dink? Dit het al gebeur, daar is een paar manne, slim manne, wat ons wil vasteken met contracten en goed, maar ons nog gereed vir soeits, ons nog, dit nie, ons self nie uitgelewe nie. Dit is een belangrike ding, want dit is my volgende vraag wat ek gehad het, is dat, hoe groot is jou fabriek en hoe groot wil jy gaan? Want iets wat op jou bottel staan, is dat het een Kraft chili saus is. Dit maak my opgewonde as een chef, maar daar is op een stadium waar het nie meer een Kraft is nie. Op hierdie oomblik hand ons dit af is nog steeds een handgemaakte product. Ek dink ons het dit baie mooi onder ek het een meester menger wat ons baie op geheim hou, die persoon. En dit alles werk fantastisch op die oomblik. Ons wil nie, ek dink nie ons gaan dit commercieel maak, ons wil dit precies dieselfde hou. Ons gaan handhaaf wat ons kan doen, ek dink nie ons sal daai oor daai lijn stap met die product nie. My laaste vraag, en dan gaan ons nou 'n bietjie lekker kuier in die kombuis hierna, is dat ek wil weet, as iemand nou na hierdie program kyk, een nieuwe entrepreneur, begin met een spesery by sy huis, of een saus, of wat ook al, wat sal jy sê, wat sal jou 5 cent wees vir 'n persoon? Probeer uniek wees, nie dieselfde as net die volgende persoon nie, een kwaliteit product, dis ook belangrijk, deursettingsvermoe, met alles wat jy doen, gaan na struikelblokke wees, altyd, en is hoe jy oor dit kom, en dit. Jy moet nie dieselfde as die normale poikiekos competitie, of jy moet iets uniek probeer doen. Bring een alternatieve optie. Jy moet die wiel nie reinvent nie, met om net bietjie anders te doen. Dit is vir ons een groot voorreg om jou vandag op die program te hê, my vriend. Ek kan nie wag om wie jy so vinnig as moontlik van groentrei op my kos te hê nie. Ek is een van die persoon wat sê, kan groentrei tot op roomhuis eet. Dit werk nogal, net een bykie van dit. Maar baie dankie vir wat jy doen vir die gemeenskap en saam met Afrikaans.com wil ons net vir jou sê, hou aan met wat jy doen. Dankie, Jupiter. Soos wat jylle gesien het, is ons legende vandag niemand anderster nie as Jacques Viljoen alias Rooibaard. Kom, geef op een lekker harde klap. Was hy, Jacques, baie welkom hier so, kom vat een plekje op die groenbank. Wat denk jy van my bank? Nee, baie nekies. Hou jy daarvan? Denk jy, hy gaan ons inpas as jy wil leen nie, maar... Hy voel leeks. Vat het jou arm so. Voel jy? Lekker, nie? Rooibaard, Jacques, wat jy doen vir die Laveld is regtig inspirerend. En ons het saam met Afrikaans.com besluit, ons wil jou vereer vir die inspirerende entrepreneur wat jy is van die Laveld. En ons wil net vir jou baie, baie dankie sê vir wat jy doen en wat jy beteken vir die mense hierso. En ons het hierdie toekenning vir jou wat ons graag vir jou wil oorhandig vandag met die complimente van Afrikaans.com. Baie, baie dankie, yes. Baie dankie. Local is lekker. Ons kuier bietjie later met al hierdie manne. Bly gerus ingeskakel, ons is net hierna terug op die Papa Chef Show. Welkom terug by die Papa Chef Show. Die lekkerste koskuier op radio en op afrikaans.com. Jy het 'n baie goeie werk gedoen. Interessante techniek, ja. Dit is nogal een story. Is dit harde werk? Ek het nog bemeester al. Hulle lyk cool rond, yes like François. Sy het redig jou werk vir jou baie lichter gewakker. Wel, ek sê vir jou baie dankie, Maria. En dit begin redig lekker hier so te ruik. Baie dankie vir jou hulp. Kom schief al, lekker harde klap. Met weer, baie dankie. Ons wil graag vir jou Papa Chef voorskoot gee, om hierdie dag te onthou. Daar sê, baie dankie! Inderdaad, cool rond. Reg my maat, ons het nou lekker vinnig begin gekook, anders gaan daar niks op die tafel wees nie. Jacques wat daar kan sit, hierdie ou is een koskenner, so ons beter beindruk vandag hier so, François. Jacques, ons maak een rooibaardis vandag, hoe voel jy daar oor? Dit lyk baie lekker, dit ruik baie lekker. Nee, ek is opgewonde. Dankie, Pieter. Een bederf vandag. Al wat ons nou gaan doen is, ons gaan nou begin met hierdie papballe.
So eerste ding wat ons wil hê is ons sous hier ingaan. Onthou ek het vertel van daai Coke sous. Yes. Ja. So, pan. Hou hom. Pan. Dan ons vriende by Be Well se canola olie wat ons gaan gebruik hierso. Dit is GMO free. Dit is gezond. Dit is goedgekeur deur die Hart Federasie van Suid-Afrika. So 'n gesonde alternatiewe olie om te gebruik in jou kos. So akteurs mag dit gebruik. Klein bietjie van dit daarso. Lekker. So wat jy nou gaan doen is, yes, gaan regtig verkeerd klink. Maar jy gaan jou vinger in hierdie balle druk. Die klein vinger. Bal. In die bal. Ja. Vinger is in die bal. En dan sit jy daai balle op die kant. Op die kant. Op die kant. Net so. Net so. Okay. Dat sy. Vinger. Doen dit met almal. Alright, hier gaat ons. Intussen tyd wat ek gaan begin doen hierso, soos nou net hierdie gere wat lekker beweeg. Dis nou vir hierdie heerlike, kom jy reg daar? Ek weet nie. Okay. Bietjie tomatiepuree, sien jy? Ek sien, ek kyk, ek fokus. Kyk mense, is actually baie harde werk hier. Jy mens moet nogal kop hou hier so in die kombuis om Pieter. Nee, dit is heel eenvoudig. Okay. Ja. En dan bietjie sout en peper wat hier ingaan. Kan jy ruik hoe lekker ruik dit? Dit ruik fenomenaal. Al die gere wat hier so saam met mekaar trou en werk. Okay. Daar sê. Nou, wat ek soek, bietjie van daai sout en peper daar by jou asseblief my vriend. Ja. Dankie. Right. Sout en peper. Peper wat ingaan. Righty. Lekker sout. En kan ek jou die goeie ding van hierdie sout en peper vertel? Vertel my. Het jy ooit by jou huis gesit en jy het uit iets uitgehardloop en jy is net dood eenvoudig te lui om na die winkels toe te gaan? Vertel my. Jy gaan net na factoryshoponline.co.za. Okay. Dan bestel jy wat jy soek en hulle laai dit by jou voorstoep af. Dit klink onder andere hierdie sout en peper. Jo, eenvoudig. Baie maklik, nee. So ons relish is daar so in. En onthou ek het jou vertel van die Coke. Yes. Glo dit of nie, Coke wat hier ingaan. Ek het jou. Okay. Nou wat die Coke doen is natuurlike suiker, natuurlike verdikkingsproses wat daar so gebeur. Okay. Ons gaan dit op die kant los dat dit lekker afkook. So dit begin lekker te ruik hier so in die kombuis. Ek gaan vir jou net hierna wys wat ons verder met daai balle gaan doen. Nou, in 2020 was dit 'n besonderse moeilike jaar vir baie van ons. Ons het goed gedink by die Papa Chef Show terwyl ons op toer is en eenvoudig nou in die Laagveld om by ikoniese besighede bietjie te gaan kuier en te hoor hoe hulle deur hierdie tyd sterk gestaan het. Kom ons vind uit by watse besigheid het ek vroeër vandag gaan kuier. Barry, my vriend, is so lekker om hier so by jou te kuier. Baie dankie. Hey Pieter, welkom hier so by ons, man. Sê my gou, IT en die Laagveld, julle is die go-to persone. Hoe het julle dit reggekry? Pieter, in die Laagveld is dit nog geleerde werk. ek kan vir jou sê, in die 10 jaar wat ons nou al bestaan, is het klippekou geweest om te kom waar ons nou is. Maar ja, ek dink ons het die regte goeders gedoen so ver tot dusver. Soos laas jaar het ons die Kerel CBT Award gewen. Ja. Ons doen baie marketing, ons probeer met ons social development en al die type goeders betrokke te wees. Ek wil nie daar stop, ek wil net sê, ek dink ons baie mense wat nie weet wat is die KLBCT toekenning. Sê dit, julle het die grootste onderneming gewen by die Laagveld Sakekamer, die beste groot onderneming. Dat is korrek, ja. Dit is 'n groot toekenning. Het was nogal een surprise vir ons gewees, want ons is op teen nogal groot ander maatskappye, maar dit was goed gewees, dit was baie lekker gewees vir ons om die toekenning te kry. Toe inperking kom en mense moet van die huis af begin werk, het Barry hulle nommer 1 vriend geword. Dit is reg, ja, het was nogal vir ons as 'n maatskappy ook moeilik, want ons is nogal bietjie old school ook, ons hou van in die kantoor wees, maar ons het ook baie vinnig aangepas, want ons het reeds alles gehad wat ons nodig het om remotely te kan werk. Ja. Byvoorbeeld, ek het mense wat in Pongola werk, ek het mense wat in Gauteng werk, en so voort, en hulle werk allemaal remotely en saam met ons, so
Ons het hier nou maar basis net dit wat vir ons werk, kon toepas vir mense daar buiten wat nie noodwendig weet hoe dit werk. Sê vir my, is daar iets, as jy nou terugkyk na hierdie lockdown, wat nou al reeds verby is, is daar iets wat jy kan sê, ek sal dit anders ter wil doen, of ek wil dit nooit weer oor hê nie? Ek wil lockdown nooit weer oor hê. Dis 'n goeie antwoord. Ek moet sê, ek dink, sonder die span wat ek gehad het, sou ons nie gewees het waar ons is, of selfs die mense kon help soos ons hulle gehelp het. Nee. Ja. Ek het 'n dinamiese span wat die hele tyd uit die boks uit dink. Ons het die hele tyd wat ons werk aan nuwe goeders. Iets wat ons my nogal baie vang ook en hulle ook is die online, daar is verskriklik baie online webinars vir nuwe goeders, maar mense dink jy sit en niks doen nie. Ja. Ons is besig, ons sit nie die hele dag in die webinars nie, maar so leer hy ou en hy kry exposure aan nuwe toerusting, nuwe sagte ware, al die type goeders. Barry, doen jy nog altyd IT? Ek het IT van laerskool af, wat ek gelaik het. So ja, ek is al baie jare in IT, alhoewel ek nie in IT begin werk het nie, ek het begin werk uitlik by Akkermans. Ek het vloere gewas en ek het so deur die ranks gegaan en ek het eventually by ouens soos Afrox gewerk en Life Healthcare. Ja, ja. En ek het seker hier in die 2000se wêreld het ek in IT actually inbeweeg in Afrox. En ja, van daar af het ek kon ek actually my passie agterna sit en IT doen. En ja, vandag sit ons in hierdie kantoor met die mense en dis lekker, dis lekker. Sal jy iets anderster wil doen? Nee, ek dink nie so nie. Ek dink ek is waar ek moet wees, as ek het so moet stel. Nou Barry, ek weet, jy hou van 'n lekker braai en 'n lekker kuier. So, ek wil jou uitnooi. Ons gaan bietjie later vandag 'n lekker kuier hê. We gaan nie my join. Natuurlijk. Das, ek kan nie wag nie. Ek beloof, ek gaan niks IT vra nie. Ek gaan nie daar ou wees wat sê, Barry, hey, help my gou hier met my foon nie. Dankie toch. Kom, ons gaan kuier bietjie, my vriend. 100%, laat ons gaan. Welkom terug by die Papa Chef Show, die lekkerste koskuier, elke week net die op jou gunsteling platform. Dit was 'n besonderse inspirerende kuier by Pronto Computer Solutions, hierso in die Laagveld. Dames en here, sit julle hande by mekaar vir Barry Herbs! Hey, dankie, kan ek saam? Barry, goed en jy? Wat sê jy my wat? Ek en jy? Ja, baie dankie, baie welkom. Ek weet, ons het nou gepraat en gesê, ons beloof, ons gaan nou nie IT goed rondom een kampvleis vier of iets bespreek nie. Gelukkig is hier een vier vandag hierdie. So ek wil weet, as iemand sy foon nou probleme geef vandag, sal jy gou kan uitsorteer. Ek dink ek gaan iemand bel. Barry, jy is regtig inspirasie vir baie mense in die Laagveld. Die werk wat jy doen, die besigheid, en ek dink wat belangrik is van hierdie kuier, was hoe die samelewing verander het gedurende die inperking. En ek kan net dink, toe hulle gesê het, luister hier, ons gaan in lockdown, jy moet nou van jou huis af werk, hoe jylle fone moes bel. En jy moet dit op elke ouse begroting doen. Ja, nee, dit is een baie interessante tyd vir ons gewees. Budget is taai, want mense het nie meer die besigheid wat hulle gehad het nie. So, ja. was nogal een trick gewees of twee. Laaste vraag, dink jy hierdie werk van die huis af gaan nog lang voortduur? Ek dink beslis. Nie noodwendig die inperking nie, maar ek dink maatskappy het gesien dat werk van die huis al werk vir sekere van die staf. So ek het die gevoel dit gaan die nuwe norm word. Ja, lang tyd saam met ons. Nou, een ding wat baie lang tyd saam met ons is hier by die Papa Chef Show, is niks anderster as die smaaktoets nie. Ja, dis reg, hy is nie weg nie. Net hierna toets ek hierdie manne se palette bly gerusig geskakel. Reg manne, so dit is die smaaktoets. Hierdie ene wil ek bietjie kyk hoe julle palette staan. Nou, ek moet net sê, julle het 'n baie beroemde chef op die tafel saam met julle daarso. Nie jy nie, François.
rooi baard daai kant. So kom ons kyk hoe gaan dit werk. Wat julle nou moet doen is, daarso is drie items wat hulle moet proe, en die eerste persoon wat al drie items reg het, wen. Wat wen hulle? Ons vind na die tyd uit. Hulle begin van die een punt, na die ander punt, proe alles wat daar so op is. Julle kan die metode gebruik wat julle wil. Julle vingers, julle kan het slik as julle baie waghalsig is. It's up to you. Is julle reg? Kom ons begin by die eerste bakkie aan ons ver linkskant. Wat denk julle is dit? Kom ouwe, tyd. Dit is woestersuis, dit is woestersuis. Daar is hy, Barry is reg. Barry is boor, die punte leek. Reg, twee oor. Kom ons kyk hoe Barry dit kan vat vandag. Wat denk julle is dit? Ham, bacon. Dit is reg, ja, dat is... Ek het nie gedink, Fransjo gaan het reg. Nee, maar, dat is hy. Fransjo, is een gelijke spel tussen Barry en Fransjoa nou, sudden death. Jack, is hier nog in het, my vriend? Is hier nog in? Okay. Reg, manne, die laaste ene aan die kant daar so, is hier reg voor. Die klein bakkie, krijg die klein bakkie. Kleinste bakkie wat jy het daar so. Dit is een poeiervormpie as jy hom voel. Moet hom nie op jou gezicht sit, is hier reg voor. Okay. Vat een lekker groot hap daar so, jy kan hom nie snuif nie. Weg. Wat het julle is het? Kom julle, kom. Koriander. Dis Borrie. Borrie, dat is hy. Dit beteken, ons het nie een wenner vandag nie. Julle al drie is die wenner, haal julle hoekies af. Kom, geef julle lekker harde klap. Yes. Wil julle weet wat wen julle? Yes. Bragging rights, ons budget is nog te klein. Ons sien julle nou weer. Die dinge begin nou baie lekker te reik hier so die papa chef kom bys. Ek begin bykie op my serewees te raak, want ons moet al hierdie goedes by mekaar kry. So ons moet redig nou die keiers vinnig aan die gang kry, maar die manne raak nou baie lekker honger. Ek het nie gedink, dit gaan vandag gebeur nie. Maar daar is nog een verrassing vir julle manne, voordat ek julle kan laat gaan vandag. En dit noem ons die eieruitdaging. Sterkte manne! Welkom terug by die Papa Chef Show, jou lekkerste koskeier elke week hier op Afrikaans.com en jou gunsteling gemeenskap radiostasie. Ek wou dit nog altyd gedoen het, kom ons gee dit 'n go. Dimmie ligte, dis die eier challenge. Is julle reg? Yes! Okay. Maar hoe dit werk is baie eenvoudig, daar is drie koeverte voor julle. A, B of C. Julle eerste spanwerk challenge wat julle het vandag, is julle moet besluit wat so koeverte julle gaan oopmaak. Sa. B vir Barry. Ja, kom nie. Ek julle ook so. Kom ons kyk. Koeverkie nummer B. Barry, lees vir ons lekker hard op, wat staan daar op die uitdaging? Dis een vraag, wat was eerste, die hoender of die eier? Hier is jou uitdaging. Klop die eier dik met die spoed van lig en hou dit oor jou kop. Die instructies. Skei die eiers. Klop die eier wit en hou dit oor jou kop. So makkelijk soos dit, man. Klik is die uitdaging. Ja. Julle elke keer het die eier voor julle daar so. Nou, wat julle moet doen is, eierwitte, geel uit mekaar uit, lekker lig in die eierwitte in, en dan moet jy hom behoor jou kop sit. Basie elektriseer. Hy werk met elektriseer, die daar is een manual. Ok. Ek moest draai. So, is jylle reg? Ok, hier gaan. Goeie. Asse, jylle kan staan. Kan ons jylle lekker handen klap gee? Hy sê, kom ons kyk, kom ons kyk, kom ons kyk, kom ons kyk. Jy gaan dit eerst gekryk. Onthou om soveel as moontlik lig in die eierwitte te sit. Dit is al hoe jy gaan recht kry om bo op jou kop te hou. Sien recht, daar sit. Sit so in die lig, wat? Blaas. Jy moet baie lig in dit insit. Nee, baie lig om insit, sien recht. Ok, kyk, daar begin hy lelik witte raak. Hoe lyk dit al by jou, François? So. Ok, lyk amper of jy kan...
Nee, nog hier. Hij is toch ver van daar. Hij is toch ver van daar. Als je hem nu gaat om jouw kop zit, gaan daar iets gebeuren. Willy, wat is er op? Wil jij mij komen helpen klitsen om je keer bang te maken? Dus jij rijdt dag, ik was dus net hierna terug. Lekker een schakel. Terug in die kopbuis. Die dinge begin nou baie lekker te ruik hierso. Ons moet gauw alles bij elkaar kry, want die manne is honger. So wat ons moet doen is, baie eenvoudig. Fransjo, ek gaan hier aan die werk steek daai lekker saus wat ons voor die tyd gemaak het. Kom ons wys vir die kamera hoe lyk dit daarso. So ja, daai lyk nogal mooi gekarameliseer, nee. So al wat jy nou gaan doen is, jy gaan net met daai klein lepeltjie daar, bietjie van die saus in die middel sit. Right. Nou sê en dan een baie eenvoudige wenk, wat jy dan doen is, jy vat een stukkie van hierdie cling wrap. Aha. Jy maak hom toe. Right. En jy gee hom een lekker draai so, dat hy die vorm hou, en jy sit hom een kant. Ok. Nou, ons het voor die tyd een paar van hulle gedoen. Lyk hulle so. En dit is nou die papballetjies wat ons nou hierdie ingesit ja. Net so gedraai, en hoe het hulle van dit na dit gekom? Baie eenvoudig. Jy gaan hulle nou net uithaal. En dan uit die klingrap wat ons het daar so, en dan gaan ek jou verduidelik wat ons verder gaan doen. Om het te vat na die paptert, want dan het jy gesê, hierdie paptert is een paptert. Alright. So, wat ons gaan doen is, eenvoudig, en jy gaan het sommer doen, ons noem hierdie egg wash, dus net twee eiers met een klein beetje sout in. Okay. Dan, ons vrienden bij Ambassador Foods, die heerlijke broodkrummels, wat ons gaan gebruik. Dit is die volgende fijn, ja. En wat ons nou doen is, baie eenvoudig, in die eier, dan in die broodkrummels, na die olie toe. Tjoe! So paar van die balle. Ek gaan dit doen, en dan gaan ek vir jou een makkeliker dagje om te doen. Oké. Okay. Want hou hier die rooibaard hoener. Yes. Bring vir ons die hoener, daar is net al langs jou. Dus sy kom nou mooi aan hier so. Daar sy. So, wat er gebeur het, hier vir die camera wys, die hoener het nou lekker gekook in die saus, en het enige eenvoudigste ding wat ons nou gaan doen, is om verder gaar maak, en vir die sausse geleentheid gee om te karameliseer oor die hoender. Ok. So, jy kan dit natuurlijk op een braaivleisvuur doen as jy wou. Ons gaan hom sommer in die oond doen vandag. So al wat jy doen is, jy haal die hoender uit met die saus en alles, en jy stel dit vir my na die bakplaat daai kant. En dan tussentijd gaan ek aangaan met hierdie balletjies hier so. Klink vir my eenvoudig genoeg. So, eerste balletjies wat ek gesê het, gaan binnen die eiergeel in. Aha. Van daar so, in ons broodkrummels. En ons sit hom in die olie. En ons gaan dit met al die balletjies doen. Aha. En hierdie oukie pomp ek dan nou net so in die oond? Ja, so jy kan net die oond hier so achter my wil insit. Ok, op hoeveel grade gooi ons om? So ongeveer 200 grade vir 10 tot 12 minute, lekker hoë hitte van bo en onder, waar hoender lekker karameliseer. Jy kan in die einde omskrik maak, net so met so klein bietjie sout en peper as het nodig is, maar alles is in die saus wat jy gaan nodig hê om baie lekker hoender by mekaar te sit. Nou, jy het gesê, jy hou nie van slaai nie. Nee, loop mooi. Nee. Onthou jy? Maar ons moet een slaai hierby doen. Okay. So, een laafveld slaai. Vertel my. Kombinatie van vars avocado. Yes. Een bietjie microkruie. En een klein bietjie wortel wat ons so gesny het. Uh-huh. Weet jy wat noem jy daai sny? Dinsnui. Kom maar, jy moet een Julie. Ja, daar is hy. Iemand het recht gehad. Wow. Julie, daar is hy. Ja. En waar is Ruimie? So, ons gaan al hierdie elemente mooi by mekaar sit, een klein bietjie van rooibaard, en dan ons vriende by Canola het een heerlijke mayonaise, die twee trou met mekaar, kom op hierdie slaai, saam met ons papballe en ons hoender, ek wys vir jou net die naal wat ons verder gaat doen, bly gerus en geskakel op die Papa Chef Show. Dit is nou eerst tyd, dat ons hierdie kos by mekaar sit. Inderdaad, nou net uit die oond uitgekom, vars, wat volgende? Dit ruik heerlik, so hierdie is die hoender wat uitgekom het, dit is die balletjies wat ons gediepvet braai het. Al wat ons nou gaat doen is, ek gaan jou vinnig wys hoe 'n lekker sausie te maak, saam met jou slaai. Voor ons met dit uitkom, ek dink ek gaan daai vir jou wys, ek gaan vir jou die makkelike werk gee, vars. Is dit reg? Ok, so, hoender. Yes. Also, daar is ons saadie stokkie daar. Ja. Asseblief jou self die seer maak nie. Ok, stukkie hoender. Steek hom sommer so deur, en dan al wat jy doen is, jy vat een bietjie vars basilieblare wat hier so is. Aha. Het verkleer, en dan ook lekker smaak. Alright. En dan sit ons een ander stukkie hoender okay. Aan die ander kant in, en dan weer een stukkie van die
Fasilie. Die blare. Precies. Dit lyk lekker. Dit is wat ons gaan doen met al die hoender. So kan jy dit daar kan doen? Ek kan dit doen in tussentijd. Dan ga ek verder hier so aangaan. Ek gaan jou wys, baie eenvoudig. Lekker mayonnaise van Be Well. Net twee stukjes, François. Maak ze honger. Is oké? Okay. Is jylle honger? Is recht? Ik heb net twee stukjes. So, binnenkant daai mayonnaise. Aha. Bikkie van rooibaardse groensaus. So ons het nou baie rooibaard en groenbaard nou hier ingewerk. Ja, die groentrui. Dan sê. En dan gaan ek jou wys hoe om nou baie chefie te wees hierso. Ja, al wat jy doen is, kyk hierso François. Aha. Sit daai neer. Ah. En dan hierdie noem hulle poel. Nou, die geheim aan 'n poel is, jy kan dit nie twee keer doen nie. So as jy hom wil trek, moet jy hom klaar trek. Nie. En sê ek getrek? Nee. Trek hierso. Baie mense probeer dit by die huis, dan maak hulle so, en dan maak hulle so. Dan maak hulle so, maak hulle so. Dit werk hier so. Eenvoudig, kyk hier so, net so. En die vat hom met houding. Onderkant. Klaar. Is dit, moet jy hom so eindig? Jy moet, dit is deel van dit, anders is dit 'n poel. Ja. Reg, ek gaan nou kyk of jy dit kan doen. Okay. So, klein bietjie van ons avocado wat ons gedoen het. Aha, excusez. So. Kruip daai. Lekker vars van hierdie laafveld avocado. Dan, onthou jy die wortels se naam? Wat se naam? Julien. Een beetje van die wortels daar, net verkleer. Dis dit. Dan, klein beetje sout en peper. Aha. Oor die slaai. So, dit is die micro wortels. Wow. Daai heerlijke shiba of tomatiesmoor wat jy gemaakt het. Okay. Klein beetje van dit. Hier begin vir my al die lekkerder lyk en minder na slaai, maar dit is immers slaai. Dan onthou ons paptertballe. Yes. Twee van hulle daar. Okay, lekker. Ja. En daai een hoendertjie van jou wat nou al klaar is, waar is hy? Daar is 'n paar kies van hulle. Ons sit hom net daar so by. Ons paptertballe, net so. En dan, wat ek weet julle gaan nog van dit wil soek, sit ons net 'n bietjie ekstra van hierdie groenbaard daar so by. Ek kan nooit genoeg van die baard kry. En daar het jy dit. Ons feestmaal. Ja. Ek dink al wat nou oor is, is dat ons verder moet lekker eet. En dan uitvind wie is ons gaskunstenaar wat saam met ons kuier vandag. As sy. Slimme kind. Manne, dis 'n voorreg, excuse the pun, maar dit was nou baie lekker saam met julle hierso vandag gewees. Ek hoop julle het geniet. Rooibaard, wat dink jy van die kos? Uitstekend. Well done. Jy het nog nie geproe nie, so ek hoop die smaak gaan deurkom. Kyk hierso, François het gehop in die kombuis vandag. Barry, wat dink jy? Ja, ons sal moet maar praat daaroor. We sê julle, the proof is in the pudding. Yes. Wel, ek het definitief iets niets geleer vandag van allerhande microwortels en Romeo's en Juliet's en tenminste het ons lekker hulp gehad met die papballe rol, natuurlik jou hulp, so ek hoop julle manne geniet dit. Daar sê ek, so al wat nou oor is, is vir julle om te proe aan die kos, en ek gaan nou terug na julle toe om te hoor hoe proe dit. Intussen tyd wil ek julle vertel van ons kunstenaar wat vandag saam met ons kuier. Ons kunstenaar vandag is niemand anders dan as Chris Botha. Nou Chris is 'n baie goeie vriend van die Papa Chef produksie, en is sy eerste keer op kamera waar ons hom gaan die geleentheid gee om te sing. Chris, baie welkom by die program, my vriend. Dames en here, vir die eerste keer, sit julle hande by mekaar, vir niemand anders dan as Chris Botha. Woorde me
een painting van die herfst, als die akkerbome rus. En die wolken soos vlammen oor ons waai, ze geef my soet september geer, als die boerand leen bloei. En die somer kom klop hier aan my deur. Vier sy soene kant met die winter in jou oe, waar het ek jou Chef Span en gaste se hare en grimering word versorg deur Salonique. Die Papa Chef Span word veilig op die pad gehou met die komplimente van Barberton Otto. Die Papa Chef kombuis se toerusting word met trots verskaf deur Jebo Yes Catering Equipment. Tegniese en klankversorging moontlik gemaak deur AVS Hire. Die Papa Chef stel word opgemaak deur Coral Bloom Events, Mr. Price Home en Lotus Pine Furniture. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.